Ben vra, as jy pensioen minder as 500 000 is, moet jy belasting betaal. Ek dink die eerste punt is wat mens moet maak is, enige persoon, maak nie saak of jy 'n salaris verdien of 'n pensioen nie, jy word belas op 'n spesifieke belastingskaal volgens die belastingskale van individue. Die tweede aspek om te oorweeg is, moet ek 'n inkomstebelastingopgawe indien elke jaar? En daai antwoord is, as jy minder as 500 000 rand per jaar verdien van een werkgewer, of jy verdien een pensioen, of jy ontvang een pensioenfonds, dan hoef jy nie inkomstebelastingopgawe in te dien nie. Tensy jy enige beleggingsinkomste kry wat natuurlik rente ontvang kan wees, dit kan hier op 'n eiendom wees ensovoorts, dan moet jy steeds belastingopgawe indien. Ander aspekte kan wees, jy het 'n ekstra besigheid, 'n part-time besigheid wat jy moet verklaar en jy moet 'n opgawe indien saam met jou salaris. En dan natuurlik as jy 'n werknemer is, kan jy 'n reistoelaag ontvang waar jy die reiskoste moet terugeis, annuïteit wat jy mag hê en die mediese fonds wat jy mag hê. So enige van die aspekte buite net eenvoudige salaris onder 500 000 rand, moet jy 'n inkomstebelastingopgawe indien. My naam is Jasper Basson, eienaar van Drake Holdings Monthly Accounting and Tax. Indien jy ons dienste nodig het, skakel ons in die link in die video hieronder.